Toe het ek my 5000, my investment teruggekry. So ek het met die $300 program begin en toe van daar af toe het ek, hoe julle die muskiete fucking eet my. Maar ek moet dalk my hare flat oil, want hierdie fucking, soos ek try regtig gebruik vat van heat, want soos ek het net my hare nou droog geblaas, maar ek flat iron soos elke dag my hare. Maar ek try soos nou en dan 'n break vat, maar ek dink ek gaan hierdie hele week nou 'n break vat, want my hare breek so gaan. Kyk hoe lyk dit hier onder, soos en ek het letterlik nou die dag het gesny. My hare raak net al hoe korter omdat ek heeltyd my punte moet sny, maar dit is net omdat ek te veel flat iron. Nice kopstuk. Hoe bedoel jy? Praat jy van my hare? Wel. Maar ja, so ek gaan nou gaan. Laat weet my as julle enige vrae het. Julle kan met liefde vir my op WhatsApp stuur as jy enige vrae het of jy weet nie hoe dit werk nie, enige iets. O, eerder sien ek moet ek voel nou so stupid. Nee. Ek is so jammer. Ek ken dit net as 'n headboard. Ek het nie geweet daar is die Afrikaanse woord vir dit nie. Ek is so jammer. Jo, ek is fucking vertraag. Sorry, blond moment. Ek gebruik daai net as 'n verskoning. Maar hierdie is soos actually my natuurlike klere. As jy my ken, soos weet jy, my hare was altyd swart gewees of nou hierdie. Maar hier is my actual natuurlike kleur. Wat ek nogals van hou, soos ek het wel half nou dit net uitgroei en dan sit soos 'n aanbrei later aan, want ek soek so graag my natuurlike kleur terug. Maar aan die ander hand wil ek net fucking swart op my kop gooi en net nooit terugkyk weer na die blond nie. En ek het letterlik hierdie jaar was ek nog swart gewees, soos elke keer doen ek dit. Dan is ek net, dan is my hare swart, dan kom ek net blond en sodra ek blond is wil ek donker gaan. Maar ek voel net soos die blond passie met my nie, soos want ek het donker oë en ek sal 18 jaar blond. Jo, julle weet julle wat is vir my die mooiste ding ooit? Soos meisies ook, maar soos meisies ook wat bruin oë het, maar meisies wat soos swart donker hare het, soos ek weet nie of julle dit gaan nou weet wees dat ek dit sê, maar daai OnlyFans meisie, flippin Camilla, en daai Julia meisie, maar die Camilla een, soos sy is vir my so mooi, omdat soos haar hare is soos swart en sy het blou of groen, daai tipe oë is so mooi met swart hare vir my. Dus dit is beautiful. Ek het op my blou kontaklense ook gekoop. Maar joh, ek kon nie daai goed inkry nie. Maar ja, soos ek sê, soos dis die ding, soos my oë is regtig baie, baie donker, soos julle kan sien. En dis hoekom ek net altyd my hare swart gedoen het. Kan jy my help om geld te maak? Ja, jy moet my net 'n WhatsApp stuur. Stuur my op my nommer in my bio 'n WhatsApp, dan sal ek vir jou help van daar af. Waar het jy die bedde goed? Ek en hy is nie regtig, ons het nie hierdie bedde goed gekoop nie, ons is op vakansie. So, dis, ek weet nie van waar af dit is nie. Ja, sorry, ek dog ek het nou 'n comment gelees, maar het lyk my nie ek het nie. Ja, soos ek dink regtig net daai meisies is. Dit is so mooi. Weet julle is ook een ding wat ek haat. Gister het dit so baie met my gebeur. Julle, daar by daai restaurant wat toe ek daai 100 of daai $300 sel gekry het, toe ons by die restaurant sit, toe loop ons in die plek in. Maar ek het ek het mos 'n haul ook gedoen met my klere, so ek het mos hierdie broek gekoop en die bruine, so ek het die bruine gister gedra met die bruin hemp en loop in die plek en ek het soos plakkies aangehad. En al hierdie meisies kyk vir my soos Ons eet. Okay. En dan loop jy in die plek in letterlik en die mense kyk vir my vieslik vuil. En nou verstaan ek nie, soos ek smile. Ek het net die hele tyd gesmile vir die meisies en hulle was nog steeds soos, dan kyk hulle 'n mens so en dan sê ek soos, okay. Dis hoekom fucking jy nie regtig vriende het nie, want kyk hoe is jy. Maar ja, ek moet seker ook nie so wees nie, ons al. Maar ek hou net nie van meisies, soos ek is 'n baie vriendelike persoon. As ek verby gaan loop, gaan ek smile en hallo sê of whatever. Behalwe nou nie in die winkel nie, maar as ek in die winkel even loop en ek maak kontak met 'n persoon, dan smile ek. Dit is nie so moeilik om nice te wees nie. Moenie my soos 'n teef aankyk nie. Maar ja, julle, ek moet nou gaan. Ek dink julle het gehoor. Ek en my boyfriend is nou honger. En dan gaan ons seker 'n bietjie gaan roei. As ons gaan roei, sal ek 'n video neem en vir julle post. Maar die wind is net so shit. Soos ek weet nie of ek lus is om te dop in hierdie water nie, want oor die heerder, hoor my, dis koud en dis vuil. Soos dit is nie 'n see nie, dis 'n lake. En ek trust jou lake, soos hier kan 'n nee. Julle, ek het al te veel movies gekyk, soos dan vang die slange jou in 'n lake. Ek kan nie dit doen nie. Soos as ek hier inval, gaan ek letterlik doodgaan.